Oké, oefening 5 van bladzij 75. Hierdie gaan nou oor as ons driehoeke moet oplos of probleemoplossing met drie. Oké, die eerste vraag is nummer F wat ons moes gedoen het. En hy is, in die figuur is BD loodreg op AC. Bereken die lengte van AC. Oké, so hulle vra vir ons om die hele boonste kant uit te werk. Die hele boonste sy. Maar ons gaan het doen in twee aparte driehoekies. Want dan gaan ons net vir BC uitwerk en om bytel by BA. Dan het ons mos vir AC. Want ons kan hierdie trieg net in reghoekige driehoeke doen. En het ons twee reghoekige driehoeke? Ja, maar die groot driehoek is nie reghoekig nie. So ons kan nie vir hom gebruik nie. Kyk, as ons kyk na die groot driehoek so, hy is nie, hy het nie 'n regte hoek in nie. Hulle gee nie vir ons dat daar 'n 90 grade hoek in is nie. So ons mag nie hom gebruik nie. Kom ons begin in hierdie linkerkantse driehoekie, dan doen ons hom so van links na rechts. Wessel? Ja, dis baie waar. Al twee hierdie is 90. Dis waar. Want as twee lyne loodreg is op mekaar, dan in elk geval is al twee van die hoeke 90. Okay. Alright. Nou, kom ons kyk net na die linkerkantste driehoekie. Okay. Ek gaan staan altyd op die hoek wat bekend is. Watter hoek in hierdie geval is die een waarop ek gaan staan? Yes, Wessel. Oké, okay, ek gaan nou, ja, kyk gou weer in watse driehoek het juffrou gewys werk ek nou? Daai een. So ja, ek gaan staan in die 42 grade hoekie se plek, né? Nee? So, nou gaan ek sê ek staan daar, wat het ek? Ek het daai een wat 35 is wat BD is. Oké, okay, en dit is teenoorstaande. Wat soek ek? Ek soek vir BC daarbo. Ek soek daai boonste eenetjie. Wat is hy? Aangrensend. So ouens, dis die vraag wat ek elke keer vir myself vra. Eerste ding wat ek kyk is, waar staan ek? Tweede ding is, wat het ek en wat soek ek? Ek het vir teenoorstaande, ek soek vir aangrensend. Watter een van sinkos of tan gebruik teenoorstaande en aangrensend, Luan? Tan. So dan gaan ek skryf. Tan 42 grade is gelyk aan T op A wat BA op CB is. Onthou ons plan is om vir CB uit te werk en vir BA en dan als by mekaar te tel. Ok, wat was BA? Dit was 35. So tan 42 grade. Ag, excuse, dit moet BD wees, excuse, dankie. BD is 35 meter op CB. So ek wil nou vir CB uitwerk. Nou ouwens, as ek vir CB wil alleen kry, ek gaan jou nou 'n triek leer. Jy kan dit in SkyNet ook gebruik. Wanneer die ding wat jy soek, wat jy graag wil oplos, onder die breeklyn is, dan is die triek, vat alles wat aan die ander kant is, en ruil het om. Ok, so, dit gaan so lyk. Ek gaan alles vat wat aan die ander kant is, die CB kom hierdie kant toe, en alles wat aan die ander kant is, wat tan 42 is, gaan ek onder die lyn sit, so ek het dit letterlik omgeruil. Kyk, so dis die triek. Wat is die triek nou weer? As ek dit wat ek wil hê onder die lyn is, onder die breeklyn is, dan ruil ek om letterlik om met alles wat aan die ander kant staan. Dis die triek. Kyk, nou druk jy dit op jou sakrekenaar in, 35 op tan 42, wat kry jy? 35 op tan 42, jy kry 38.87 meter. So CB is 38.87 meter. Daai om het om te ruil. Daai triek. Nee, ek het nie so ene gehad gister nie. Maar onthou, om vir X op te los, het jy al jou hele lewe gedoen. Jy kon dit nog steeds gedoen het. Hier is net 'n triek. Ok. Ja, alright, Luan. Ek verhoor as jy
Juffrou moes nou die tand 42 onder gaan sit. Juffrou, kon jy die 35 oorvat en voor tand 42 graden skryf en dan kan jy nie dit. 35 is nie gedeel nie. So jy kan hom nie aan die ander kant gaan maal nie. Wat is gedeel? Die CB. So, wat ek kon doen op die lang manier, kyk gou gou hierso Nico, jy ook. As ek dit op 'n lang manier wil doen, nê, en ek wil graag vir CB oplos, dan CB is nou gedeel, nê? So aan die ander kant gaan maal ek met CB. So hierso gaan CB aan die ander kant toe. So ek het CB tan 42 is gelyk aan 35. Maar ek wil vir CB alleen hê. So ek moet gaan deel met tan aan die ander kant. En daar gaat hy. Daar gaan deel ek om aan die ander kant. Okay, so ons kon dit allemaal opgelos het. Allemaal van ons. Alright. Dis die lang manier. Maar ek het geskiep, ek het daar een stap geskiep, deur die triek te doen wat ek vandag vir jou geleer het. Okay. Right, dit is die eerste deel. Ek het nou vir CB 38.87 gekry. Oké, okay, dan gaan ek nou vir BA uitwerk. So ek gaan nou in die tweede driehoekie gaan. Dan gaan ek sê, as ek daar in die driehoekie kyk, staan ek op die 48, want dit is my bekende hoek. Teenoorstaande het ek, aangrensend wil ek hê. Wat een van sinkos of tan gebruik teenoorstaande en aangrensend? Tan. So dan skryf ek, tan 48 grade is gelyk aan teenoorstaande wat 35 is, BD, op aangrensend wat BA is. Ok, so BD is 35 meter op BA. Tan 48 is 35 op BA. Nou gaan ek weer my triek gebruik, nee, want dit wat ek wil hê is onder die lyn. So ek gaan sê BA is gelyk aan 35 op tan 48. Wat is dit? 35 op tan 48. Dit is 31,51. Mooi. 31,51 meter. Right, so nou het ek daai stukkie 31,51 meter. Nou AC is mos nou CB plus AB. So dit is 38,87 plus 31,51. Mooi, 70,38 meter. Okay, so ek gaan nou net weer sê wat het ek eerste gedoen. Dit was eerste, het ek daai gedeelte gedoen, dit was die eerste gedeelte, toe die tweede gedeelte en toe die derde gedeelte het ek hulle by mekaar getel. Yes, sê jy. Ek het dit met die skille aangekom, maar ek het dit nie so gedoen, so dat jy het die bord. Ok, ek gaan nou kom kyk, is daar enige ander vraag? Nommer H, gebruik jy gegewe inligting op die figuur en bereken die lengte van BC. So wat hulle vir my vra is BC. As ons vir BC wil hê, het ons twee goed ten minste nodig, 'n sy en 'n hoek, nê? Nee? Maar in daai onderste driehoekie het ons net 'n hoek, nê? Nee? So ons gaan 'n sy nodig hê wat dalk grens aan 'n volgende driehoek. So ons kan dalk vir AC kry om ons te help. Maar ons kan dit ook nog nie doen nie. So ons moet begin by die heel boonste driehoek, want daar het ons 'n sy en 'n hoek. OK, en dan gaan ons hom so afvat tot by die onderste driehoek. In daai boonste driehoek, watter hoek is 90 grade? Ja. Daar by D is die 90 grade, nê? Nee. So, ek staan altyd op die bekende hoek. So ek staan op daai 14 grade. Skuins het ek en aangrensend wil ek hê. Hoe weet ek dis aangrensend? Dis die ene hier by die hoekie waarop ek staan. Ek het nie daai aangrensende sy se lengte nie. Ok, ek het die hoekie, nê, nee, die hoek se grade, maar ek het nie die lengte van die aangrensende sy nie. Ok, so ons begin nou in daai driehoek.
Word wakker asseblief vir u. Net. Ok, so, nou gaan ons. Wat er een gebruik A en S van sin, kos of tan? Kos as, hoor julle dit? Kos as. Ok, so dis kos. Ek gaan skryf. Kos 14 grade is gelijk aan aangrensend wat DA is op skyns wat 70 is. Ok, as ek vir DA dan alleen wil kry, gaan ek aan die ander kant met die 70 gaan maal. Hoekom mag ek nou met die 70 maal? Want hy is gedeel. Hy is gedeel. So dan sê ek 70 kos 14 is gelijk aan DA. Kijk, druk het in op jou sakrekenaar. 70 kos 14 is gelijk aan. So DA is 67,92. Wat is die eenheid? Millimeter. Kijk. So nou het ek daai DA gekry, is 67,92. Ok, nou kyk ek in die volgende driehoekie. In die volgende, die middelste driehoekie, staan ek op 36. Ek het vir aangrensend, en die een wat ek soek is hierdie, wat is hy? Is hy teenoorstaande of skyns? Hy is skyns, want hy is reg oor kan die 90 grade. So hy is die skyns sy. Ok, nou aangrensend en skyns, is dit kos. Ja, is dit sin, kos of tan? Ja, dit is kos. Ok, so dan gaan skryf ek weer neer. Kos van die hoekie, wat 36 grade is, is gelijk aan aangrensend 67,92 op skyns, wat sy naam is AC. Ok, nou is dit weer een omruil sommiekie, nee, een triek ene. Want die AC is wat ek wil hê en hy is onder die lijn. So ek gaan hom omruil. AC is gelijk aan 67,92 gedeel deur kos 36. Mooi, het jy hom vinnig gedoen? Ek is baie bly. 67,92 op kos 36. Dit gee vir my 83,95. Kry julle dit ook? 95 millimeter. Ok, so nou het ek gekry, hierdie skyn sy, AC is 83,95 millimeter. Ja. Nou kyk ek in die laaste driehoekie. Uiteindelik is ek by die een waarin ek wil wees. Ek wil graag vir CB hê. Ek staan op die 20. So, wat ek het is skyns, want hy is reg oor kan die 90 grade hoek. En wat ek wil hê is, wat is BC daarso? Teenoorstaande, want hy is reg oor kan. Nee, so, teenoorstaande is wat ek wil hê. Ok, nou wat er een gebruik T en S van sin, kos of tan? Sin. So dan gaan ek sê, sin 20 grade. Hoe weet ek ek moet nou 20 gebruik en nie 36 of 14 nie? Want dit hang af van wat sy driehoek ek werk, nie? Dis die hoek waarop ek besluit het ek staan. Ek staan op die 20. Sin 20 is teenoorstaande wat BC is op skyns wat ek gekry het 83,95. Om vir BC alleen te kry, gaan ek maal met 83,95 aan die ander kant. So BC is 83,95 sin 20. En dit gee vir my, BC is gelijk aan 28,71 millimeter. Nou gaan ek net vinnig terug en ek gaan kyk, het ek die vraag beantwoord? Ja, hulle het nou weer gevra, bereken die lengte van BC en dit is wat ek nou gekry het. Nommer jy, in driehoek PQR, so hulle praat van die groot driehoek, is QS loodreg op PR.
So ek volg die sketsie, hulle sê QS is loodreg op PR. So eintlik sê hulle vir my daar's 92 grade hoekies daaronder. Kyk, hulle sê QS noem hulle het hulle H eenhede genoem, P'tjie, M eenhede en QR N eenhede. So hulle het nou in plaas van getalle het hulle lettertjies M N en H. Nommer 1, druk sin P in terme van H en M uit. So eintlik vra hulle net vir sin P. OK. So dit beteken ek staan op P. OK, wat is sin? Wat op wat? Teenoorstaande op skuins. So dit is H op M. OK, so nommer 1 gaan skryf ek is sin P is gelyk aan H op M. OK. Dan nommer 2. Druk A, sin R in terme van H en N uit. So sin R. Nou gaan staan ek in die ander driehoekie op R teenoorstaande op skuins is H op N. Nommer 3. Toon vervolgens dat M sin P gelyk is aan N sin R. OK. So, as hulle sê vervolgens, dan beteken dit, kom ons kyk na die vorige goed en ons probeer uit daai goed 'n M sin P en 'n N sin R kry. Hoe gaan ek daai eerste ding kan vat en M sin P kry? Wat moet ek doen met die M om hom langs die sin P te kry? Ek gaan maal hom net aan die ander kant, né? Nee? So M sin P is gelyk aan H en dit kry ek uit nommer 1 uit. Ek skryf dit net daar dat julle kan sien. Ek het die M net aan die ander kant gaan maal. Né? Nee? En dan gaan ek dieselfde doen by nommer 2 se vergelyking. N sin R is ook gelyk aan H. Dit het ek uit nommer 2 gekry. So hulle albei is gelyk aan H. Sien julle dit? So dit beteken dat M sin P gelyk is aan N sin R. Want as hulle albei gelyk is aan H, moet hulle mos gelyk wees aan mekaar. Kyk. Dit is eintlik baie maklik. Hulle vra dit net op 'n funny manier. Ja, dis waar, want al twee van hulle moet uitwerk op H. OK, nommer 4 sê gebruik nou die resultaat in C om die grootte van hoek P te bepaal. As M 40 is en N 30 en hoek R is 80. So hulle sê, kom ons vat wat ons gekry het. Wat ons gekry het is dat M sin P gelyk is aan N sin R. So ek gaan nou by nommer 4 uitskryf. Wat was my resultaat? Dit was M sin P is gelyk aan N sin R. Dan gaan vervang ek nou in alles wat hulle vir my gegee het. Right, nou gaan ek in vervang wat hulle vir my gegee het. Hulle sê M is 40. So in M se plek gaan ek sit 40 sin P. In N se plek gaan ek sit 30. Sin R. Wat het hulle gesê is R? 80 grade. Nou wil ek graag vir P oplos. OK. OK, so ek gaan eers sê sin P, dan gaan ek die ander kant vat 30 sin 80 gedeel deur 40 om die 40 weg te kry. OK? Dan kry ek sin P is 0,73860 ietsie. Ek los hom op my sakrekenaar, dan druk ek shift sin answer. Shift sin answer. Shift sin answer. Hakkie is gelyk aan 47,61 grade. Dit is hoek P se grade.